Ek is Annatjie Botes. Ek het gister Sondag die 26ste Februarie die netbank runify 50 km uitdaging gedoen. Was bevoorreg om die rekordtyd te hardloop wat ek baie graag wou, wat harde werk was. Ek het 4 uur 12 minute en 36 sekondes gehardloop en die rekord is net so 20 sekondes stadiger gewees, so ek het baie hard gewerk om daar uit te kom en ek is baie bevoorreg, baie dankbaar dat ek het kon doen. Dit is nog vir my groot oorweldigende gedagte. Annatjie, jy glo dat mens kan op enige ouderdom nog begin hardloop en aan die gang wees? Enige ouderdom, stap, hardloop, net wat jy gemaklik is mee. Doen dit en kry jou stresvlakke af en wees gesond.